Pilsners Rechtsdurchkommandos am Bett, himmlischer Vater, uns ist dankbar, dass uns in der Mitte von alles, was uns belief, noch stets bei ihr willkommen ist. Danke, dass ihr uns nicht verlatet, nie, und dass ihr bei uns ist in die Lebenspad mit uns zusammenläuft. Danke, dass uns auch für Ochend Teenwoordigheit mit u, met mekaar kan deel. En ons bede is dat u ons saamwees met mekaar sal sien. Here, ons wil voorbidding doen vir almal wat in hierdie tyd eensaam is. Ons dink in die besonder aan die ouers onder ons, wat gedwing word om hulle bewegings te beperk, wil u hulle vashou en van die liefde verseker. Gaan met elkeen van ons deur hierdie abnormale tye. Gee dit ons aan die geloof sal bly vashou. Ons bly dit in Jesus se naam. Amen. Goeiedag broers en susters. Ons lees saam uit Handelinge 2 vers 1 tot 11. Die uitstorting van die Heilige Gees. Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle allemaal op een plek by mekaar. Skielik was daar 'n geluid uit die hemel, soos van 'n geweldige stormwind, en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het. Almal is met die Heilige Gees vervul en hulle het in ander tale begin praat soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het om onder sy leiding te doen. Daar het godsdienstige Jode uit al die nasies onder die son in Jerusalem gewoon. Toe die mense die geluid hoor, het 'n groot skare saamgedrom. En omdat elkeen gehoor het hoe daar in sy eie taal gepraat word, het hulle nie geweet hoe hulle dit het nie. Verras en verbaas sê hulle toe, die mense wat daar praat is toch allemaal Galileërs. Hoe hoor elkeen van ons dan ons eie moedertaal? Perse, Mediërs en Elamite, sowel as die inwoners van Mesopotamië, Judea en Kappadosie, Pontus en die provinsie Asië, Frigië en Pamfilië, Egypte, en die dele van Libië om Sirene, mense uit Rome, Jode sowel as heidene wat die Joodse geloof aangeneem het, Kretensers en Arabiere, ons hoor hulle in ons eie taal praat oor die groot dinge wat God gedoen het. Ons lees tot so ver uit die woord van die Here. Elkeen wat sy woord hoor en wat bereid is om volgens die woord te leef is gelukkig. Broers en susters, vir die antieke volke was 'n stormwind, vrees aanjaand. Hulle het storms met die risies en stryery van die gode en die bose geassosieer. En die gestoeiery in die hemel wat die donder weer in storms veroorsaak het, het die mense weerloos gelaat. Dit het by hulle vrees ontketen. En daarom was die ervaring saam met Jesus in die skuit toe hy die storm stil gemaak het, so betekenisvol. God is in beheer van dit wat vir die mens vrees inboesem. En nou, as hulle verlore voel met Jesus wat 10 dae terug weggevaar het na die hemel, is hulle weer by mekaar en 'n geweldige storm breek weer los. Dis 50 dae na Jesus se kruisiging met Paasfees en die Jode vier Pinksterfees. Op hierdie dag het die boere die eerste koringgerwe van die nuwe oes na die tempel gebring. En dit is aan God geoffer as 'n teken van dankbaarheid vir nog 'n oes. En ook as gebed dat die res van die oes suksesvol ingesamel mag word. En met Pinkster het die Jode nog 'n belangrike gebeure in hul geskiedenis gevier. Met Paasfees het die Jode deur die eeue onthou hoe hulle in daardie nag Egipte verlaat het, deur die Rooi See getrek het en veilig in die Sinaï woestyn aangekom het. Die Paasfees was die viering van God se redding uit Egipte. En 50 dae na daardie Paasnag het hulle by die Sinaï berg aangekom waar Moses die wet van die Here ontvang het. Pinksterdag is in ons teks 'n woord swaar gelaai met betekenis. Dit is die opwindende begin van 'n nuwe bedeling. Dit is die eerste opbrengs van 'n koninkryksoes. Dit is die bruisende krag van God wat rigting aan die lewe van God se volk kom gee. Spesifiek in die lig van Jesus se hemelvaart is dit betekenisvol dat die teks sê die stormwind het uit die hemel gekom. Deur die Heilige Gees kom die skepende werk van God uit die hemel na die aarde toe en werk hier. En die doel is nie om mense 'n geestelike ervaring te gee wat hulle aandag wegtrek van die aarde af nie. Die punt is dat die aarde nuut gemaak word uit die hemel uit.
Die hele stormwind wat gewoonlik vrees inboesem, word die volgelinge van Jesus bemagtig. Die wind oorweldig hulle nie, maar maak hulle deel van 'n kragtige vloedgolf wat oor die aarde begin spoel. Dit begin by die volgelinge van Jesus wie se liggame, gedagtes, verstande, hart en lewens nuut gemaak word. En daarvandaan vlie dit wyd en diep na die hele bekende wêreld toe. Dit is belangrik om daar buite in die wind te wees, sodat die gees van God deur jou lewe kan waai, deur jou hart, deur jou verbeelding, deur jou spraak, deur jou gedagtes. Die stormwind verander jou van 'n lustelose, dooierige gelowige na iemand wie se hart aan die brand is vir die liefde van die Here. Die tekens van wind en vuur beskryf wat op die eerste Pinksterdag gebeur het. Baie gelowiges gebruik vandag nog dieselfde beelde om te verduidelik hoe dit is wanneer die Gees radikale vernuwingswerk in mense en gemeenskappe doen. In plaas daarvan om met vrees vervul te wees vir die wind, raak hulle deel daarvan. Hulle laat toe dat hulle in besit geneem word. Die apostels beleef in ons teks die vernuwende werk van God. Dis ervaringskennis. Dit word aan hulle gedoen. Dit gebeur met hulle. 'n Geluid soos 'n geweldige stormwind vul die vertrek. Iets soos vuur verdeel in tonge en kom op elkeen van hulle en hulle word met die Gees vervul. Ons moet maar vra dat die Gees van God ons vervul. Dit pas dat ons oopstel vir die vernuwende werk van die Gees van God. Ons kan bid vir die deurleefde, bekragtigende werk van die Gees. Hoe die Gees kom, daaroor hoef ons nie te bekommer nie. In sommige gevalle fluister die Gees die nuwe lewe in ons bestaan in. In ander gevalle skep die Gees 'n vernuwende storm van wind en vuur. Bid om die vervulling met die uitgestorte Gees. Wees voorbereid om die reinigende werk van die Gees in jou lewe te ervaar en in ons gemeente. Die Gees kom die stofferige en koue vertrekke van jou en my lewens nuut maak. Die Gees vervang die harte van klip in ons binneste met 'n lewende hart van liefde. Dominikarie het in hierdie week ons begelei om die vrugte van die Gees te herontdek. Die vernuwende werk van die Gees laat die vrugte van die geloof in ons lewens neerslag vind. Ons het nie meer dieselfde hoogheilige vrees vir stormwinde wat die antieke volke gehad het nie, maar ons het ander dinge waarvoor ons bang is en wat angs by ons veroorsaak. Maar in plaas daarvan om te vrees, kom ons word vervul met die stormsterkte krag wat eie is aan geloof en gehoorsaamheid. Amen. Kom laat ons saam bid. Here, help ons om die lig in die donker plekke te wees. Help ons om te midde van storms aan te hou glo, om te bly hoop. Amen. Ek weet nie of Dewald Wasserval dit so bedoel het nie, maar ek het hierdie liedjie van hom raak geloop en luister na die woorde. Aanloop, hou aan hoop, hou aan glo, daar's iets daarbo. Hou aan voel, hou aan gee, moenie laat die vrees jou laat vergeet. En die storm sê, hy gaan vir jou verniel, daar gaan niks oorbly nie, eers 'n stukkie siel, maar jy moet. Jy is die storm. Jy is die en ons niks wat jou uit mekaar kan skeer. Nie die boek stories of die donder en vier. Want jy moet weet, jy is die storm. Jy is die storm. Wees die lig diep in die nacht, want daar's soveel wat vir hoop lê en wag. Kom wys die pad, oeh.
oor die berge. Want op die einde van die dag het ons mekaar. En die storm sê, hy gaan vir jou verniel. Daar gaan niks oorbly, nie eers een stukkie siel. Maar jy moet weet, jy is die storm. En as niks wat jou uit mekaar kan skeer, nie die bang maak stories of die donder weer. Want jy moet weet, jy is die storm. Stukkie siel, maar jy moet weet, jy is die storm. En as niks wat jou uit mekaar kan skeer, nie die bang maak stories of die donder weer. Want jy moet weet, jy is die storm.